Hallo allemaal. Verlede week kom daar twee van ons jong mensen in die gemeente naar mij toe. En hulle vra of ek hulle kan trou. En onmiddellijk is ek opgewonde. En natuurlijk sê ek, kom ons doen dit. En ons begin praat en gesels en kry al die dokumente reg en ons tref die reëlings. En soos vir die datum toe nou nader kom, sê my lief vir my, jong, mag jy hulle trou? Ek dink nie, jy mag al nie. En dit is so skoue water wat oor my gegooi word. En ek gaan kyk weer na, wat is die reëls nou weer vir vlak 3 van hierdie inperktyd? En ja, wraggies, ek mag nog steeds nie mense trou nie, al is dit 'n klein groepie, soos wat hulle sin maar ook net is. En onmiddellik is ek gefrustreerd en sommer weer kwaad oor al hierdie klomp reëls wat ons nou so moet nakom, so ingeperk. Ek kon weer iets doen wat ek normaalweg as 'n dominee kan en mag en behoort te doen en nou kan ek nie. Maar toch was ek weer diep getref deur hierdie twee jong mense, want ek het twee mense gesien wat gelukkig is. En daarom wil hulle ook terug. Ons wil allemaal gelukkig wees. Want wat as jy gelukkig is, dan is die lewe mooi, nee. En daar is kleur aan die lewe. Na my oordeel, lê die diepste grond van geluk in liefde. En dan lê die liefde se kern of deel daarvan in 'n diepe besorgdheid en 'n omgee vir ander. Vooral vir die mense wat die naaste aan jou is. Daardie mense wat die Here God ook aan jou toevertrou het, wat saam met jou onder een dak woon. Maar ook daardie mense saam met wie jy reis en daar werk. Maar dis die mense met wie jy lag en speel en kuier en stoei. Daar behoort hierdie omgee te wees, hierdie diepe besorgdheid wat 'n mens nooit behoort te laat vaar nie. Wanneer 'n mens oor iemand anders besorgd is, wanneer jy omgee oor ander, dan gaan dit mos by jouself verby. By jou eie belange kyk jy verby, want jy gee om vir hierdie ander mens. Jy is besorgd oor hierdie ander mens. Bo jou eie gemak soms selfs, jou eie gemoedsrus en vrede soms. Daarom is dit so, dat om werklik vir iemand lief te wees, om werklik diepe sorg en om te gee vir iemand, dit kan dalk soms ook pyn teweegbring. Dit kan sal beteken dat daar vir jou 'n kruis opgelê word. Maar nooit mag ons hierdie besorgdheid, hierdie omgee, laat vaar nie. Ons is immers ook so op hierdie wyse aan mekaar verbind. Persoonlike diepe besorgdheid is altyd die vrug van ware liefde. En selfs al word ek soms uit my gemaksone gedring vanweë my besorgdheid en omgee verander, is dit soms ook 'n goeie ding. Maar weet jy, aan die einde van dit alles bring my omgee, my liefde, 'n vrug mee wat die grootste gawe is van alles. Dit gee lewe in soveel skakerings. Dit bring kleur aan ons lewe. En aan die einde van elke dag, onmeetlike dankbaarheid. Ons Here Jesus het in sy liefde, in sy omgee, in sy besorgdheid oor ons sonde op hom geneem. Die straf daarvoor het hy gedra, sodat ek en jy kan lewe. Die lewe kan beerwe in sy volheid, in ewigheid, in kleur. Hy het nie daarvoor teruggeduins. En daarom behoort ek en jy ook ons liefde te meet
aan die omgee en die liefde van ons Here Jesus. En daarom sluit ek vandag af met een gebed. Een gebed vir jou en een gebed vir myself. Dit is een lied wat ons graag sing. Praat nogals met een mens. Maar wat iets sê van wat ek vandag, denk ek, ook gesê het. Gesang 284. Kom ons bid het vir mekaar. Laat Heer, U vrede deur my vloei. Waar haat is, laat ek daar U liefde bring. Laat ek in pijn en smart vertroostend wees en krag gee deur geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te ag. Ja, om lief te hê ander bo myself en ook eerder te gee as te verwag. Laat Heer U vrede deur my vloei. Amen. Julle moet allemaal een baie mooie week hê. Kyk mooi na mekaar. Kyk mooi na jouself. En hier is so 3 fotokies van die vorige week. Een paar het my gevra, hulle kon nie daar die bykie mooi sien wat ek probeer wys het nie. Maar hier so 3 fotokies wat iets sê van die kleur en die mooi so rondom ons geniet het. En ons praat weer met mekaar volgende week. Mooi loop.